so by die granaatboom. As 'n granaat so mooi rooi kleur kry soos nou, dan weet jy dis winter. Baie welkom julle vanmôre. Ek besef elke keer wanneer 'n mens die woord nader trek, dan kom die Heilige Gees in beweging. Jy kan nooit dieselfde wees as wat jy was na hierdie woord gelees het nie. Want of jy skuif nader of jy skuif 'n bietjie weg. Dis 'n lewende woord. Ons praat vanmôre oor die laaste gawe en dis een waaroor mense nie baie praat nie, want ag, ons het hom nie eintlik nodig nie. En dis die uitleg van tale. Hoekom het die Here vir ons so 'n gawe kom gee? Hoekom is dit nodig dat ons 'n gawe moet hê vir uitleg? Is dit nodig? Gaan dit 'n verskil in jou lewe maak? Ek hoop dit gaan vanmôre so 'n bietjie roering daar binne in jou hart veroorsaak. Paulus skryf hier in 1 Korintiërs 14, baie interessante gedeelte. Hy sê, iemand wat ongewone taal of klanke gebruik, praat nie met mense nie, maar met God. Dis die sleutel. Dis 'n praat met God oor hom en sy koninkryk en oor jou by hom, in hom, met hom. Niemand verstaan hom nie, want deur die Gees sê hy onbegryplike dinge. En dan hier in vers 14, want as ek ongewone taal of klank gebruik, wanneer ek bid, dan bid my gees, maar my verstand is nie daarbij betrokke nie. Nou kom die Here en hy sê, ek gaan vir jou hierdie wonderlike ding gee, en ons het laasweek daaroor gepraat, maar ek gaan ook vir jou uitleg gee. Jy gaan ook die gawe kry om dit partykeer te verstaan. Wanneer dit nodig is, sal jy dit verstaan. Ek het lank hieroor gedink en ek besef ons diepste verwagtinge, begeertes, geheime, hinkering na hoekom ek bestaan, word gekommunikeer van die sentrum van jou bestaan, jou gees, met God. Wanneer jy in tale praat, of wanneer iemand in tale praat, dan is dit hierdie diep dinge wat met hom gekommunikeer word, wat jou verstand uitsny. Eintlik die soeke van jou gees na die sin van dit alles. En God moet jou verstand uit dit uithaal, want ons verstand is baie keer so in hierdie wêreld ingestel, dat ons nie met God kan kommunikeer nie. Ons is in 'n situasie waarin dit verskriklik moeilik is om met God te kan kommunikeer, want ons verstand meng die hele tyd in ons liggaam, in ons drange en ons drifte. En nou kom hy en hy sê, dit wat onbekend is, bekend te maak. Hierdie praat met God oor hom en jou vanuit jou gees waar die Heilige Gees woon, uitleg van tale is om dit wat onbekend is bekend te maak. Daai diepste versigtinge, dit wat 'n gat in jou hart veroorsaak, dit wat partykeer onverstaanbaar binne in jou meng en jy kan nie dit in woorde omsit nie. Die gawe van uitleg is dat die Here wil hê jy moet dit verstaan. Die soeke van jou gees, die sin van jou bestaan. Dit is nie sommer maar net gegee nie. En die kerk, of die organisatoriese kerk, wat so georganiseer word in ons wêreld, wees soos in die Ou Testament, het dit kom kaap en gesê, nee, dit is net vir die kerk. Dit is nie waar nie. Dit is vir elke mens, dit is vir jou elke dag se lewe, om te weet, maar wat dryf jou? Wat is dit wat in jou uniekheid van jou mens wees, soek. En dit bring jou gedagtes
in lyn met wat jou gees wil hê. 'N Mens bestaan mos uit liggaam, siel en gees. Jou gees is hierdie deel wat kommunikeer en uitleg is dat jou verstand en jou liggaam verstaan waar wat jy as diepste mens in die diepste van jou wese eintlik soek. Dis hoekom baie mense hulle lewe lank soek. Hulle kom nooit by 'n punt waar hulle voel maar nou weet ek wat hoekom ek hier is nie. Nou weet ek waarheen ek op pad is nie. Spring van een ding na die volgende en baie van julle wat vanmôre luister, dink ag, uitleg van tale is nie nodig nie. Dis absoluut absoluut nodig. Die woelinge van God en jy en sy werke met jou te weet. Wie watter mens wil dit nie weet nie? Ek het nog nie 'n mens in hierdie lewe ontmoet wat nie wil weet wie is hy, hoekom is hy gemaak, wat is sy uniekheid, waarheen is sy op pad, wat is die goed wat hy met God kommunikeer, wat hy nie met sy verstand kan omvat nie. En nou kom die Here en sê, toe maar julle, en daarom moet elke mens soek om in tale te kan praat. Kom vermy ons dit. Kom vermy ons hierdie wonderlike ding om met God te kan kommunikeer vanuit die diepste wese. En dan sê Here, gee vir my uitleg want ek is soekend. Dit wat 'n gat in jou hart veroorsaak en jou laat partykeer rond waai soos 'n blaar in die wind of soos die golwe op die see wat jou eintlik laat voel ek het geen anker nie, ek dryf in 'n dam rond. Om dit te weet. Om te sê, oké Here, vir die eerste keer verstaan ek wie ek is, wat ek is, waarin ek vandaan kom. Dis uitleg. Dis om te sê, maar dis die soeke. Dit wat jy van God nodig het, wat hy vir jou bestem het, om dit te weet. Wil jy dit nie weet nie? Het jy nou al so in die nacht gelê of opgekyk na die sterre en gesê, waar pas ek in? Wat wil hy met my? Hoekom bestaan ek? Was ek nie maar net 'n fout nie? Moet ek nie maar net voortploeter? Moet ek nie maar net 'n einde maak van alles nie? Want ons weet nie dit nie. Wat God vir ons bedoel het en wat hy vir ons wil hê nie. Jou gees weet dit, want dis waar die Heilige Gees woon. En dis nie 'n kerk ding nie. Jy is die kerk. God bly nou in jou. Hy bly nie meer in 'n gebou en in 'n organisasie waar 'n klomp mense bymekaar kom nie. Hy bly in jou en daarom is hierdie gawes vir jou en jou alledaagse lewe om te weet wat ek moet weet. Om doelgerig op te staan en uit te beweeg en te sê, Here, ek het uitleg, ek weet wat wil U met my en ek skop nie meer daarteen nie, ek aanvaar dit, Here. Dis deel van my bestaan. Ek is tevrede, Here. Dit bring 'n tevredenheid diep in jou gees. 'N Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit bring 'n dankbaarheid. Dit bring 'n vreugde, alles in jou lewe de mekaar. Tale, uitleg van tale. Hoekom sal God 'n gawe gee wat nie eintlik nodig is nie? Dit is absoluut nodig vir elke gelowige om te gaan sê, Here, ek soek hierdie. Ek wil met my gees met U kan praat. Ek wil my verstand uitsny, want my kop is nie aan mekaar, hy raas partykeer, Here. Maar Here, sê vir my wat gaan aan. Verduidelik vir my. Want dan gaan dit 'n vrede bring. Wil jy vrede hê? Wil jy vreugde hê? Wil jy weet wat die sin van jou bestaan is? Dan moet jy sê, Here, ek soek hierdie. Dis nie onnodig nie. Ontvang die seën van die Here vanmôre. Amen.